Vrydag 25 Augustus 2023 Om nuwe uitloop in ons lewe te laat plaasvind, nuwe lewe met ander woorde te laat groei, moet ons ons begeertes van nits af bekyk. Die manier hoe ons ons begeertes na Jesus vat, is 'n bewys van die gesondheid van ons begeertes. Alle mense bid en vra hulp vir hulle begeertes by God deur Jesus. Baie beweer Die bidders se geloof is die sleutel. Anderweer sê jy moet dringend en aanhoudend en selfs met pyn in die middel van die nag bid. Al hierdie dinge gaan oor my insette. Maar dit veroorsaak dat ons dink dat wanneer ons reg gebid het, die regte resep gebid het, Jesus ons begeertes sal verhoor. En daarom is ons baie keer teleurgestel. Selfs kwaad vir God. Want ons sê ons het dan reg gebid. In Lukas 7 vers 36 tot 50 lees ons 'n langerige stuk van Jesus wat by Simon die Fariseer gaan eet het. Daar word baie gepraat en verduidelikings gegee. Maar tydens die ete kom 'n slegte vrou van buite af en dan lees ons in vers 37 tot 38 van Lukas 7. En kyk daar was 'n sondige vrou in die dorp wat gehoor het dat hy Jesus by die Fariseer se huis gaan eet het. Sy het 'n albastervles van reukolie gevat en agter Jesus by sy voete gaan staan. Sy het gehuil en begin om sy voete met haar trane nat te maak. Sy het sy voete met haar hare afgedroog, dit gesoen en met die reukolie ingevryf. Na nog baie gepraat en hierdie ding wat gebeur het, sê Jesus vir haar: Jou sondes is vergewe. Jou geloof het jou gered gaan in vrede Lukas 7 vers 48 en 50 In hierdie langer gedeelte sê hierdie vrou geen woord nie sy huil net sy salf en soen Jesus se voete Die vrou se gebed sonder woorde getuig van geloof en bring vir haar redding Jesus sien ons hart Ons harte vol van verwagting en hoop op Jesus alleen. Al is ons monde sonder woorde, is die geheim van begeertes wat bevredig word. Gesonde begeertes verwag niks meer as Jesus nie. Daarom is ons gebede en begeertes 'n stuk nederige afhanklikheid van hom in ons hart en as dit nodig is ook in ons woorde. Ons lees later van die vrou wat Jesus se voete gesalf het, wat hom bly volg het as sy disippel. Daar's geen begeerte van selfsug nie. Sy's nie prateryrig nie. Sy's nie opstandig. Sy probeer nie dinge van hom afeis nie. Net om naby hom te wees en om hom te eer is wat vir haar saak maak. En dit is al begeerte wat ons moet hê om nuwe lewe te vind. Is dit hoe ons begeertes is? Dis tyd om ons begeertes te ondersoek of dit eintlik oor my of oor Jesus gaan. Here Jesus, maak my asseblief soos hierdie vrou. Want ek is ook maar niks meer as 'n sondaar nie. Uself en om u te eer. Laat dit vir my genoeg wees. Amen.